Welkom hier by my vandag. Op 'n vorige episode het ek vir julle gewys hoe om blombotter te maak. En vandag gaan ek vir julle wys hoe om die botter te maak en dan kan ons op 'n ander stadium blomme bysit. Ek het hierso 250 ml vol room. En soos wat hy verdik, gaan hy later begin skei. So jy gaan sien die melk gaan deurkom en die botter gaan begin vorm en weg van die melk af skei. Wat is presies wat ons wil hê? So dit gaan 'n klein bietjie rof raak. Ek gaan sodoende my paddetjie oorsit en ek sal voordat jy doen dieselfde. Dit is nogal ek wil amper sê so 8 minute, 5 tot 8 minute van klits. En dit is eintlik maklik, dit is om botter te maak.